van God. God se verstand is oneindig. Dit wat mense reeds van hierdie aarde en omgewing geleer het, is nie eens 'n druppel in die emmer van wat God net weet nie. Hy hoef dit nie te ontdek nie. Hy het net gesê, laat alles daar wees, en elke wetenskaplike teorie wat die mens kan ontdek, wat hulle reg ontdek het God net daar gestel deur sy woord. God in hierdie wêreldse wyse bots met mekaar. 1 Samuel 2 vers 10 sê, die wat met die Here twis, word verpletter. Oor hulle donder hy in die hemel. Die Here oordeel die eindes van die aarde. Hy oordeel. Hy sal hulle verpletter. In Hebreërs staan, vreeslik om te val in die hande van die lewende God. Die mens wat lewe asof God buite rekening gelaat moet word, is hulle wat met God twis. Hulle wat sê, ons is te slim vir God. Hulle is geen match vir hom nie. Hy sal hulle verpletter, hulle wysheid, hoe wetenskaplik ook al, is dwaasheid in God se oë as dit kom by die mens en wat die mens nodig het, die verlossing wat 'n mens nodig het. Dit is nie asof dit van die Here se kant af gekom het dat hulle met hom twis nie. Hy het homself aan die mens openbaar reeds in die natuur. As hulle regtig so wetenskaplik was, moes hulle gesien het, alles in so volmaakte orde geskape. Kyk die heerlikheid van God in die natuur. Maar hulle verkies om dit te verwerp. Dis presies Paulus se punt in Romeine 1. As hy daarom vanaf vers 18 sê, want die toorn van God, God is toornig, word van die hemel af geopenbaar. In die Psalmboek, staan, dit die Here is 'n God wat elke dag toornig is. Op hierdie mense wat teen hom rebelleer, die slim mense van die wêreld, die mens wat veronderstel is om hom te ken, want hulle sien hom in die natuur. Nou sê hy, die toorn van God word van die hemel af geopenbaar, oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Hoe kan hulle iets onderdruk wat hulle nie weet nie? Hulle sien God in die natuur. Hulle weet daar is 'n God wat alles volmaak gemaak het. Hulle hoor die woord, maar hulle onderdruk die waarheid. Vers 19, omdat wat van God geken kan word in hulle openbaar is, in jou eie liggaam. God het dit aan hulle geopenbaar, sê hy in vers 19, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. Moenie dat hulle jou flous nie. Dit kan duidelik gesien word, daar is 'n God in die hemel wat alles gemaak het. Naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Hoor jy dit? Geen verontskuldiging nie. Omdat hulle, alhoewel hulle God geken het, en hy bedoel nie hier 'n persoonlike verhouding, hulle het Jesus as verlosser aangeneem nie, hulle het hom geken deur wat hulle gesien het, waargeneem het in die natuur, die feit dat God hom aan hulle openbaar het in sy woord, en daardie sin het hulle hom geken. Hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle het dwaas geword in hulle oorlegginge, en hulle onverstandige hart is verduister. Oor die bietjie lig wat daar nog was, maak hulle toe in dood. Deur hulle slimheid, hulle wetenskaplike redenasies. Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword. Ons weet baie meer as die Bybel en God sal hulle woorde wees. Enige mens op aarde, hoe slim ook al met wat die mens ontdek het en wetenskaplik nagevors het, en dink hulle dit nou onder die knie, maar hulle kies die pad van die sonde. Hulle verwerp die Bybel as God se woord met sy gebooie, sy wette. Hulle is in God se oë die dwaase wat met hom twis. Hulle sal verpletter word. Psalm 2 sluit daarby aan as dit sê, hulle sê, laat ons hulle bande stikkend druk, laat ons sy toue van ons afwerp. Hy praat daar van die konings van die aarde staan gereed en hou saam raad teen die Here en sy gesalfde. Die konings van die aarde sluit die leiers van hierdie wêreld in. Die slim mense van hierdie wêreld hou raad teen God. God sê hy sal hulle verpletter, 1 Samuel 2:10.
Maar dit is vanuit hulle eie keuse. Dis nie God wat vir hulle begeer het dat hulle verpletter moet word nie. Hy begeer elke mens se bekering en hy draai hom na hulle toe. Hy soek na die mens. Sy oë deurloop die hele aarde om kragtig te ondersteun, sê die Bybel. Wie se harte onverdeeld op hulle gerig is om hulle te ondersteun. God sien wie soek hom en wie verwerp hom. Die Heilige Gees wil elke mens verlig en onder oortuiging bring. Die mens wat reeds positief reageer op sy lig, sy waarheid, hoe hy homself in die natuur geopenbaar het en sê, Here, ek soek na hierdie God, ek soek na U. God sal hom nie doof hou vir so 'n mens wat na hom roep nie. Daar is moslems wat hom soek en God openbaar homself in drome aan hulle dat Jesus die Messias is en hulle kom tot bekering. Jakobus 4:5 en verder sê, meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die Gees wat in ons woon, maar hy gee groter genade, daarom sê God weerstaan die hoogmoediges, maar in die nederiges gee hy genade. Glo met die hoogmoediges van hierdie wêreld met hulle slimheid en hulle wysheid en hulle menslike filosofie, God weerstaan hulle, maar aan die nederiges, die mens wat homself voor God verneder, God sal hulle verhoog, sê vers 7, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Ja, net die mens wat na die kruis toe gaan, na Jesus, kan die duiwel weerstaan, die magte, die geeste in die lig, die wetenskap kan dit nie doen nie. Oorwinning is deur Jesus, deur die evangelie. Hy het gekom dat ons sal oorwin, dat ons lewe in oorvloed van lewe kan hy sê, Johannes 10 vers 10. Om aan God onderworpe te wees is niks anders as om jou te bekeer tot God nie. Om jou sonde voor hom te erken, dit te bely, daarmee te breek en die heerskappy van Christus in jou lewe te aanvaar. En het Paulus in 1 Korintiërs juis reeds die Here se wysheid vergelyk met die wysheid van hierdie wêreld. Wat dwaasheid is die oomblik wanneer God buite rekening gelaat word. Slimste mens is nie die een wat 3 en 4 en 5 grade agter sy naam het van 'n goddelose universiteit wat God uit die universiteit se boeke uitskryf nie. Die wysste mens is die een wat op sy knie buig voor God, sy woord aanvaar as woord van God, soos 2 Timoteus 3:15 tot 17 leer, en dit in sy lewe aanneem. Want is die woord wat spreek, God praat met ons deur die woord en deur die gepredikte woord. Hoor Psalm 119 vanaf vers 1, welgeluksalig is die opregtes van weg. Wie sal hulle wees? Wat in die wet van die Here wandel. Welgeluksalig is die wat sy getuienisse bewaar, hom van ganser harte soek. Ook geen ongeregtigheid doen nie, maar in sy weë wandel. U het die bevele gegee om dit trou te onderhou. Ag, was my weë maar vas om die insettinge te onderhou, dan sal ek nie beskaamd staan as ek op al die gebooie let nie. Wie is die een wat beskaamd sal staan? Hy wat uitgevind word in die doen van sy sonde. Hy sal beskaamd staan. Vers 7 sê, ek sal die loof en opregtheid van hart as ek die regverdige verordeninge leer. Ek sal die insettinge onderhou, verlaat my nie geheel en al nie. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou deur dit hou na u woord? Ek soek U met my hele hart, laat my nie afdwaal van die gebooie nie. Ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen U nie sal sondig nie. Ek herinner ek graag aan die persoon wat ek van vertel het, Dr. Gans, die Jood wat 'n sielkundige was en hom van die sielkunde bekeer het tot die Here. En uiteindelik het hy teologie gaan studeer en hy verkondig verlossing in Christus. As jy dit nie gehoor het nie, ek het dit op die groep geplaas en as jy dit nie het nie, kom vra my en ek stuur dit graag vir jou aan. En jy luister na 'n kragtige getuienis van iemand wat vertel die dwaasheid van die sielkunde wat hy beleef het, van hy dit studeer het, tot in sy professionele beroep. En hoe daar iemand was wat hulle nie kon help nie, maar Jesus alleen was vir daardie mense verlossing. So jy sien met al die wêreldse sogenaamde wysheid, is daar soveel mense wat nie kan cope nie.
Mense wat faal in hulle verhoudings, mense wat selfmoord pleeg, baie dinge doen om weg te vlug van hulle omstandighede af, want hulle kan nie cope nie, met al die slimheid van hierdie wêreld, en hulle mediese en hulle pille, maar deur die wêreldse wysheid het Satan hulle oortuig dat die oplossing lê by die mens, maar dit lê by God. Vir hulle is die prediking 'n dwaasheid, maar in God se oë is hulle dwaas, want hulle ken nie die krag van God nie, en die woord van God nie, en dit wat hy doen, die wonderwerke wat hy doen, in mense se lewens wanneer hy hulle red nie. 2 Korintiërs 5:17, is iemand in Christus, is hy 'n nuwe skepsel, waarlik die Here verander 'n mens. Die grootste sondaars het, toe hulle op hulle knie gegaan het, hulle sonde bely, het God hulle aangeraak deur sy gees in hulle binneste te gee, hulle nuwe natuur te gee, dit het hulle hele lewe totaal en al verander van daardie dag af. Psalm 19 van vers 8 sê, die wet van die Here is volmaak, dit verkoop die siel, die getuienis van die Here is gewis, dit gee wysheid aan die eenvoudige, die bevele van die Here is reg, hulle verbly die hart, wil jy ware blydskap ken, lees God se woord en begin doen wat hy sê, dan sal jy weet wat dit beteken, verbly jou in die Here, ek herhaal, verbly jou. Hy sê die gebod van die Here is suiwer, dit verlig die oë, is jy in donkerte weens jou sonde in chaos, God se woord verlig die oë, die vrees van die Here is rein, dit bestaan tot in ewigheid, die verordeninge van die Here is waarheid, tesame is hulle regverdig, soek jy na die waarheid, gaan soek dit in die woord van God. Hulle is begeerliker as goud, ja, as baie fyn goud, soeter as heuning en heuningstroop. Ook word die knegt daardeur gewaarsku, in die onderhouding daarvan is groot loon. Oor dit betaal jou om die Bybel te lees en te ken en te buig onder die gesag van die Here se woord. Om te luister as God praat. Daar is baie dwaases waar slim sy baas gevang het, maar die Here sal hulle by sy oordeel verpletter, omdat hulle talle deur hulle wêreldse wysheid saam met hulle hel toe sleep, omdat hulle die waarheid van die woord in die evangelie verdraai het. Hulle dink die Bybel is net maar 'n boek, net nog 'n boek wat hulle verwerp, maar hulle het nie die Bybel verwerp nie, hulle het God verwerp. God het sy woord ingegee. God spreek deur sy seun. God stuur sy apostels en profete en predikers. Hebreërs 2 vers 1 tot 4 spreek boekdele as dit sê, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het. Dat ons nie miskien wegdrywe nie, want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was, en elke oortreding en ongehoorsaamheid regverdige vergelding ontvang het, hoe sal ons ontvlug, as ons so groot saligheid verontagsaam, wat nadat dit eers deur die Here verkondig is, hoor jy, dis God se prediking, aan ons bevestig is deur die wat dit gehoor het, terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Hoe die Here net nie die prediking van sy woord bevestig deur die wonderwerke wat hy gedoen het deur die apostels nie. Petrus en Johannes se Handelinge 3 gaan na die tempel, daar sit 'n krepelman en hy vra vir 'n almoes, en Petrus en Johannes eie aan EG predikante sê, silwer en goud het ons nie, maar dit wat ons het in die naam van die Here, staan op en loop. En hulle genees hom in die naam van die Here. God getuig dat die woord wat hulle verkondig het, is die waarheid. Die slimste mense in EG vermoed die dwaaste mense geword in baie gevalle, net omdat hulle toegelaat het dat hulle eie sondige harte hulle weggesleep het van die waarheid van God se woord af. Spreuke 11 vers 6 sê, die geregtigheid van die opregtes red hulle, maar deur hulle eie begeerlikheid word die ontroues gevang, deur hulle eie begeertes. Jakobus 1:14 sê, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Hulle harte is die probleem, nie hulle brein nie. Hulle het 'n hoë IQ, maar hulle harte is boos. Dit is baie duidelik, die sondige mens se hart sleep hom helwaarts. Hy gebruik net sy slimheid om te dink aan allerhande verskonings,
redenasie, sodat hy eerder van God wat heilig is, af kan weghardloop. Maar tot waar gaan jy hardloop? Net tot by die dood, niks verder as dit nie. Net tot by die dood. Want Hebreërs 9:27 sê, dit is die mens bestem om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel. Daar kom 'n oordeelsdag, my liewe vriend en vriendin, en ons sal gaan staan voor die troon van die almagtige God. My eie ma het my vertel van 'n slim neef wat hoeveel grade gehad het en by die konklusie uitgekom het, hy's 'n ateïs. Nee, daar is 'n God in die hemel en die eenvoudiges van hart sal hom vind, omdat hulle nie te slim vir hulle self geword het nie. Geen wonder Jesus sê in Matteus 19 vers 14, laat die kindertjies staan en verhinder hulle nie om na my te kom nie, want aan sulkes behoort die koninkryk van die hemele. Want 'n kind aanvaar die woord soos dit daar is. Redeneer nie daarteen nie, probeer nie deur slimheid verskoning soek teen God nie. Inderdaad het God besluit om deur die prediking van die evangelie die mens tot God se lig te bring. En ons moet dit vir mekaar sê, geen ware geroepe prediker van die Here wil maar net prekerig wees, daarom nooi ons jou na 'n diens toe, omdat ons lus het om vir jou ons idees deur te gee nie. Ek het geen begeerte om prekerig te wees nie, maar my roeping en my taak is om die woord van God aan jou te verkondig in geen onduidelike terme nie. Dat jy sal weet, so sê die Here, nie die dominee nie. Dat jy sal weet, so sê die Here, nie die motiveringspraatjiemaker nie. Wanneer dit kom by die verkondiging van God se woord, is dit God wat aan die woord is. Die Here gebruik mense, maar hy is die een wat spreek deur sy predikers. En elke mens wat iewers luister na die gepredikte woord in sy suiwerheid, met ander woorde, soos wat dit daar staan, word dit gestel, so word dit verduidelik in sy konteks, en so word dit toegepas volgens die verduideliking en die konteks waarin daar die woord staan, dan is die prediking suiwer. Nadat ons bid en sê, Here, spreek U die woord deur U Gees, maak U dit lewend in mense se hart. Dis nie ek wat die oortuiging kan bring in iemand se hart of lewe nie. Dis net die Gees van God wat dit kan doen. Daardie reg is in die eerste plek God se reg om sy woord te spreek. Hoekom? Want hy is eerstens die skepper van alle mense. God het die reg op jou en my lewe. Hy het die reg om te sê, maak so, want ek het jou geskape. Jy is die klei, ek is die pottebakker. Genesis 2:4 sê, dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde, toe hulle geskaap is, die dag toe die Here God die aarde en die hemel gemaak het. Ja, hy het jou gemaak, hy het reg op jou lewe. Vers 7 sê, en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, en in sy neus die asem van die lewe geblaas, so dan die mens 'n lewende siel geword. Tweede is dit God se reg, omdat hy steeds alle dinge in stand hou. Hy hou jou elke dag in stand. Wie is jy, o mens, wat jou teen God wil verhef en rebelleer, en sê, God het nie die reg op my lewe nie. Kolossense 1:15-17 sê, hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op die aarde is. Wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as die heerskapye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Met ander woorde, hy moet die heerlikheid daarvoor kry. Vers 17 sê, en hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Hy hou jou in stand, die feit dat jy asemhaal is nie jou eie toedoen nie. Dis die genade van God. Derdens is dit God se reg om sy woord deur die suiwer prediking terug tot elke mens op aarde, omdat Jesus wel sy lewe afgelê het aan die kruis vir elke mens. Handelinge 20 vers 28 sê, gee dan ag op julleself en op die hele kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om as herders die gemeente van God te versorg, hoor nou wat hy deur sy eie bloed verkry het. Vir wie het hy almal gesterf? 1 Timoteus 2, 3, 4 en 5 sê, hy het vir elke mens versoening gedoen. So sê 2 Petrus 3 vers 9 ook.
Deur die prediking van die woord trek hy mense na hom, want Jesus het vir jou gesterf aan die kruis. Ek al dikwels Romeine 10 aan, hoor weer vers 14, hoe kan hulle hom dan aanroep en wie hulle nie geglo het nie? Hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? Hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Dit is God wat die prediker roep, dis God wat hom daar stel, dis God wat deur die prediker sy woord rig, sodat elke mens kan hoor van die oordeel van sy eie sonde en verlorenheid, maar ook van die genade wat er in Christus beskikbaar is. En dan wil ek in die 4de plek die aandag daarop vestig, dat God die reg het om deur die prediking in my aandag te trek, want God se vyand, die duiwel, wil jou verwoes. God wil jou red. Handelinge 20 vers 29 tot 31 sê, want ek weet dat na my vertrek wrede wolwe onder julle sal inkom en die kudde nie sal spaar nie. Ja, uit julle self sal daar manne opstaan wat verkeerde dinge praat om die disippels weg te trek agter hulle aan. Daarom moet julle waak en onthou dat ek 3 jaar lank nag en dag nie opgehou het om elkeen met trane te vermaan nie. Wat doen die duiwel? Hy wek verkeerde manne op om verkeerde dinge te spreek, om mense weg te trek van die waarheid af na die leuen toe. Dis waarom die prediking God se manier is om die mense te waarsku teen sonde en teen dwaling. Daarom moet daar lering in die kerk wees. Daarom moet daar vermaning in die kerk wees. Daarom moet die woord verkondig word. Dat deur die suiwer prediking van die woord van God, dit is hoe die Here waak oor sy gemeente. Kom ons lê klem op 2 dinge wat God doen deur die prediking van sy woord. 2 dinge. Die eerste, die geloof wat God in ons werk, is slegs egte geloof as dit kom deur die woord. Dan ons het gelees van in vers 5, sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, so geen wêreldse wysheid nie, dis 'n valse geloof, maar in die krag van God. Dis deur Jesus in die kruis. God werk dit deur die prediking van sy woord. Hy spreek sy woord sodat die mens tot geloof kan kom. Hy dwing jou nie om te glo nie, maar hy gee jou sy woord. Dan kan jy kies. Maar dan het jy die vermoë om te kies want jy het gehoor. Vanaf vers 6 sê hy in 1 Korintiërs 2, tog spreek ons wysheid onder die volwassenes, maar 'n wysheid nie van hierdie wêreld, of van hierdie wêreld se heersers wat vergaan nie. So hulle kan hoe slim wees, hulle vergaan as hulle die kruis verwerp. Maar ons spreek die wysheid van God wat bestaan in verborgenheid. Kan jy glo vanmôre sê ons in Efesiërs 2 hierdie boodskap, die bedekte geheim wat God bekend gemaak het, die beste geheim, en hier sê in vanaand se boodskap in 1 Korintiërs 2 vers 7, maar ons spreek die wysheid van God wat bestaan in verborgenheid, wat bedek was, en wat God van ewigheid af voorbeskik het tot ons heerlikheid. Baie interessant. Die Here bevestig dit in een dag, dat hy die evangelie wat verborge was aan ons bekend maak. En ons maak daardie waarheid bekend deur die prediking van die woord. Dit moet ons op klem lê in die lig van mense wat altyd die prediking en die woord wil afwater en al die ander dinge wil oplig en dink dit is die antwoord vir die kerk om te groei. Dis miskien die antwoord om getalle by 'n groep mense te sit, maar dis nie die antwoord om die ware kerk te laat groei nie. Ons soek getalle, maar van mense wat waarlik gered is. Handelinge 2:47, die Here daagliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. Ons kan die kerk kunsmatig vol maak, maar ons sal God bedroef. Dis nie wat ons wil doen nie. Romeine 10 van vers 15 sê, hoe kan hulle preek as hulle nie gestuur word nie? Soos geskrywe is, hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede verkondig. Dit is prediking, die verkondiging, van die wat die evangelie van die goeie verkondig, maar hulle was nie almal gehoorsaam aan die evangelie nie, want Jesaja het gesê, Here, wie het ons prediking geglo? Die geloof is dis uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Dis waar die krag van God in ons geloof inkom. Hy het sy woord gegee. Die geloof is uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God.
Jy gaan nie groter groei in jou geloof in die Here, deur enigiets anders te soek, maar jy verwerp die Bybel nie. Die evangelie was nie deur mense uitgedink of ontwerp nie, maar as ons volle hoop op God is, dan het ons geloof gekom deur die prediking van die woord. Ons het gelees in 1 Korintiërs 2 vers 9, maar soos geskryf is, wat die oog nie gesien, die oor nie gehoor, nie hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. Nou baie mense haal hierdie teks aan en dink dit verwys na die hemel eendag. Dis nie die konteks van hierdie teks nie. Verwys nie na die hemel as dit sê, wat die oog nie gesien, die oor nie gehoor, nie hart van 'n mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het nie, maar dit verwys na die evangelie, dit wat bedek was en nou bekend gemaak is. In God se wysheid het hy dit bekend gemaak. Dit is in God se hart, en die wat hulle bekeer en hom, hulle tot God wend, hulle het hom lief. So God het die evangelie voorberei in sy seun, en die wat hulle tot God bekeer het, en hom dien in gehoorsaamheid, hulle behaag God. Die sogenaamde slim mense van hierdie wêreld wat niks hoor van sonde nie, daarom kan nie by bekering uitkom nie. Jy weet, dit is mos baie logies, as ek nie dink ek het 'n probleem nie, gaan ek nie vir die oplossing soek nie. Ons is te slim vir die woord sonde, niks is meer sonde in die dag waarin ons leef nie. Almal kan eintlik maar doen wat hulle wil. Wie is God om te sê wat ons moet doen? Kom met slim redenasies, ook sogenaamde teoloë. Hoekom kom hulle met redenasies teen die Bybel? Want hulle behoort nie aan die Here nie. Hulle het die wysheid van hierdie wêreld. Jy weet, die grootste probleem het gekom in die kerk, toe die kerk se kweekskool nie meer onder die bestuur van die kerk was nie, maar hulle na die universiteite toe gegaan het en gesê het, ons wil graag 'n teologiese graad hê, ons het geleer by die universiteit. En die professore wat geen getuienis van redding het nie, maar hulle is teoloë, ja, hulle is lidmate van kerke, maar hoe het hulle lidmate geword, nie deur 'n getuienis van redding en verlossing nie, en dat die Here hulle die wedergeboorte geskenk het nie, hulle het grade op grade, ons het in 1983 in ons kerk vir Nisa gesê, totsiens, ons groet julle, ons stel nie belang in julle graad verder nie, met al julle liberale idees. Ons het eerder maar net 'n teologiese diploma. En toe kom hulle ons met akkrediteer en toe sê nee, ons kweekskool is ons kweekskool waar ons predikante oplei en ons sal hulle self oplei sonder julle invloed van buitekant, baie dankie. En nou dwing hulle ons dat ons nuwe studente word gegee 'n sertifikaat van bywoning. Maar weet jy wat? Hulle preek baie beter as enige ou wat 'n graad aan die universiteit gekry het. Hoekom? Want hulle preek die woord van God. Dis hoekom. Staan nie belang in die universiteite van hierdie wêreld nie. Want dis die wysheid van die wêreld. En dit het so erg geraak dat die Dopperkerk of die Gereformeerde Kerk ook hulle bande gesny het met Potse Universiteit. Kry nie meer van Potse Universiteit die graad nie. Hulle sal seker akkrediteer by 'n hoër instansie en hulle eie graad gee, ons het nog nie. Maar ons opleiding in kredietwaardigheid en wat hanteer word en wat ons geleer word, is van hoogste gehalte. Glo vir my, 20 studente het ingeskryf toe ek eerste jaar was, net 10 het klaar gemaak. Jy flout nie daardeur nie. Maar wat moet in jou hart wees? 'n Liefde vir God en sy woord. Voor jy by ons kweekskool kan begin om te studeer, word jy gevra het jy getuienis van redding, van wedergeboorte. Dan word vir jou gevra, het God jou geroep vir die bediening? En as jy dit nie kan antwoord en sê ja, baie duidelik nie, word jy nie toegelaat nie. En dan word daar vir jou gevra, het jy getuienis dat jy vervul is met die Heilige Gees? Jy kom nie daar aan omdat jy sê ek het in 'n kerk gekatkeseer en ek wil lidmaat wees van die kerk en daarom moet ek 'n dominee wees nie. Of omdat ek die slimste brein het, daarom moet ek die dominee wees nie. Nee,
Die geestelike is die belangrikste. Wat sê 1 Korintiërs 2 vers 14? Die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie, want hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Ek sê vir jou dat 'n standaard 4 kind met die gees van God in hom, het meer wysheid van God as 'n professor met 'n graad op universiteit, maar hy's ongered. Hy kan vir jou baie redenasies kom gee van baie dinge, maar hy kan nie met jou praat oor 'n verhouding met Jesus Christus nie. So ons skaam ons nie, soos Paulus sê in Romeine 1:16, oor die evangelie van God nie. Want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Dit is wat punte tel. O ja, ons moet die Bybel leer. Ons gaan deur al die boeke van die Bybel op die kweekskool. Ons doen al die vakke wat hulle op die universiteit doen, behalwe sielkunde. Ons doen Bybelse berading, nie sielkunde nie. Verder leer ons alles wat hulle leer, maar ons dosente is vaardig genoeg, van hulle het grade by SATS. So ons staan nie terug vir die wêreld nie, wat die kennis en die akademie betref nie. Dink van ons is beter toegerus as van hulle. Maar ons hardloop nie agter papier aan om te sê ons het 'n graad nie. Nee, waar is ons agter? Nie beter metodes nie, maar beter manne vir God. Heilige manne vir God. Wat die Here ken, wat die getuienis het van redding en wedergeboorte. Dis waaroor dit gaan. Knight vertel van 'n taxi-bestuurder in Ierland wat die Here geken het. En terwyl hy in sy taxi sit en wag vir 'n kliënt, maak iemand die deur oop, maar hy het sy Bybel gesit en lees. En die persoon wat inklim vra, "Wat doen jy, meneer?" Hy sê, "Ek lees my Bybel." Hy sê, "Hou jy daarvan?" "Ja, ek hou baie daarvan my Bybel te lees, want dit vertel my van my verlosser." "O, vertel my dan, wat is jou lese in die lewe wat jy volg?" Hy sê, "Dit is maklik, glo alles wat God sê. Gehoorsaam Christus in alles wat hy beveel, en verwag alles wat hy beloof het, dat hy dit sal doen." Dit is egte geloof, wat gekom het deur die woord van God. Die geloof wat God in ons werk, is tweede en laaste slegs so eg as wat die Heilige Gees in ons werk. Dis eenvoudig nie moontlik om te glo, as die Heilige Gees nie die gepredikte woord gebruik in ons lewe en in ons harte invluister, in ons onder oortuiging bring van ons sonde en ons verlorenheid nie. Ons het dit gelees in 1 Korintiërs 2 vanaf vers 10, maar God het dit aan ons deur sy Gees geopenbaar. Want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God, so hy weet wat is in God se hart. Want wie van die mense weet wat in die mens is, behalwe die Gees van die mens wat in hom is, so weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die Gees van God. Maar dan sê ons het ewenwel nie die Gees van die wêreld ontvang nie, maar die Gees wat uit God is. Iemand wat weergebore is, het die Heilige Gees ontvang. Hy sê sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Uit genade, die evangelie, die verlossing in Christus. Daarvan spreek ons ook nie met woorde wat die menslike wysheid leer nie, maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelike vergelyk. Die Heilige Gees moet in die saak wees. As God met jou praat deur sy woord, en jy is onder oortuiging van jou sonde en jou verlorenheid, dan moet jy jou bekeer. Want as die Gees van God om eendag onttrek van jou, kan jy nie onder oortuiging kom van jou sonde en jou verlorenheid nie. Jy kan nog lank lewe, maar jy het verval uit die genade van God uit. En jy kan nie gered word nie. So moenie speel met die genade van God nie. Moenie as hy met jou praat, dit afgooi van jou af nie. Maar bekeer jou tot hom. Mag die Here jou help. Amen. Kom ons buig die hoofde. Kom ons word stil voor die Here. En ons dink aan sy woord, sy evangelie, sy genade dat hy aan ons die gepredikte woord stuur en
Hy werk in ons harte deur sy Gees. Miskien is jy vanaand hier en jy sê, Here, ek ken U nie. Maar ek besef ek moet my bekeer tot God. Wil jy nie ooreenkoms met die Here aangaan en sê, Here, ek is aan die einde van myself en ek moet my tot U wend. Ek moet my sonde voor U bely. Ek moet met U regmaak. Ek gaan jou nie dwing nie, maar ek wil jou uitnooi. Moenie as die oortuiging van die Here in jou hart is, dit verag, dit van jou wegwerp nie. Maak tyd. Maak 'n afspraak met my as dit moontlik vir jou is. Maar maak tyd om met God deur te gaan in jou lewe. Met jou sonde te breek. Here, dankie dat ons die woord het. En ek wil bid, Here, dat U self in harte sal werk en U oortuiging sal doen. In Jesus naam. Amen. Ek gaan nie nou sing nie, ek wil vir U getuienis wys. Ek wil jy moet kyk na getuienis op die skerm. Ek weet nie of ons sal dit duidelik wys as die ligte How many aan times is. do we say to ourselves, if only I knew then what Is I dit know net now? hard genoeg? Hindsight, it's a perfect science. It's 20/20 vision. I've had an incredible life, and today I just want to share a few of my stories. And with that 20/20 vision of hindsight, I can share them far more accurately now than I could when they were actually happening. It took me a long time to come to Christ. On the day that I was born, I was adopted by the most incredible couple, Monica and Gordon. Monica, an amazing woman of faith. We lived in a tiny town of Fort Victoria in what was then Rhodesia, and I grew up in a Christian home knowing full well of the existence of God. But as I grew into my teens, because of the lifestyle that I was living, having God in my life was very inconvenient, so I deliberately shut Him out. At about the same time, somewhere out there, a man that I'd never met had got married, had 4 beautiful children, and he felt convicted to tell his wife and his children that when he was at school, his girlfriend had given birth to me, his son. And from that day, his family had prayed daily for me. When I left school, our country was still at war, and I volunteered to an elite military strike unit called the Rhodesian Light Infantry, and our training was incredible. And our sole purpose was to eliminate the enemy, and I've got to say, we were very good at our job. During the last year of the war, I didn't get home much, but I would call home using reverse charges from one of those little red telephone booths that we used to find on street corners. And I remember one of these seemingly insignificant phone calls. My mom telling me that her church minister that morning had asked the congregation if anybody had a spare bed for a few nights to accommodate a preacher that would be visiting the town to minister. And if I wasn't going to be home for a while, if I wouldn't mind her offering my bedroom. That was the typical kind of thing that my parents did. Now, our military missions were very often against enemy numbers that far exceeded our own, but because of our training and our air support, we were an invincible unit, and success was invariably on our side. In 1979, we were tasked with eliminating an enemy base camp that was deep in Zambian territory. Our commander comprised of 86 guys, and the information we were given that it was home to approximately 700 soldiers. Like many raids that we had conducted in the past, the planning was precise, it was focused, and it was highly classified. But this mission didn't go according to plan. Unfortunately, the information had been leaked to that enemy base camp, and they were prepared and they were waiting for us. They pinned us down with a relentless barrage of mortar and anti-aircraft fire, wounding 8 of our guys and hitting one of our strike fighter jets. What was supposed to be a one-day raid had turned into 3 days from hell. We were pinned down, outnumbered, outgunned. 10% of our commando were injured. We were running low on ammunition. Our food and water supplies were pretty much done. And to top it all, we were a long, long way from home. Now, I want you to notice the timing of this. At 7 a.m. the next morning, our commanding officer briefed us that our SAS reconnaissance unit had visually verified that at midnight, a further 500 well-armed enemy personnel had entered the base camp. And our CO was tasking our troop of 12 guys, that's 3 sticks of 4, to approach the camp and to gain further intel
on the location of the anti-aircraft guns and the enemy combatant positions. We knew without any doubt that this was our final hour. 12 against 1,200. None of us were going to survive those odds. Over the next hour, we slowly made our way off our mountain and across a ravine and then up a totally exposed mountainside to approach the base camp of the enemy. Somehow, we miraculously reached the perimeter trench line without attracting any attention from their snipers. We climbed into the trenches, fully expecting to be gunned down at any second, but only to find that the whole camp had been abandoned. It made no sense. There was no military logic for this. This could have been their greatest victory during the war. Our commander flew back to our base in Kariba by helicopter, all knowing literally that we had dodged a bullet that day, feeling kind of numb that we were still alive. But moreover, we knew that this was a battle that we had not won. A few days later, I called my mom, and she asked if I was okay, and I said, sure, I'm okay. Why are you asking? She said, a strange thing happened a few nights ago. I was woken up, and I knew that I had to pray for you, she said. I went through to the lounge, and I prayed for you from midnight until 7 a.m. that morning. I don't know why, just wanted to make sure that you're okay. Well, I can still hear her saying those words to me, but now, in hindsight, that picture is just so much clearer. My dad, Gordon, died in 1989, and my mom, Monica, died in 2000. 6 months later, I got a phone call from Home Affairs telling me that my biological parents had been trying to track me down for the last 4 years. And shortly afterwards, I got to meet my biological father, David. On my first meeting with him, he asked me what my surname is now. I said, Askoff. He said, Askoff, man, I know that surname. He said, about 20 years ago, I was doing ministry around the country, and I flew my little Cessna into the town of Fort Victoria, and I stayed with a couple with that same surname. Their son was away on military operations at the time, and I slept in his bed. What are the chances? Again, that 20/20 vision is showing a far more clearer picture now than when my mom asked me 20 years earlier if I was going to be home that weekend. I had no idea that through my life I had been the focus of prayer by some incredible believers. Monica, David and his wife and his children had all held me in their daily prayers for years, not even knowing if I was still alive. And for the last 18 years, my beautiful wife Mags has been an amazing prayer warrior for me. And despite all this, I persisted with shutting God out of my life, not thinking that I needed him as my aviation career flourished. But in November 2017, even though my career was literally soaring, my marriage and my private life was crumbling around me. And I found myself in a hotel room in London, begging the Lord to help me. Drenched in tears, I desperately tried to get a meeting with my pastor back in South Africa, and the only time that he could see me was on the 29th between 11 and 12 in the morning. As I sat on that bed in that hotel, I took a small Holy Bible, placed by Gideon's, out of the bedside drawer next to me, and I just held it as I cried and I prayed for help. Suddenly I felt an overwhelming calmness come over me as I looked at this Bible, which I embarrassingly have to say I knew very little about. But I said to God, is this you here with me right now, or am I just imagining this? I want to pick up the Bible. I want to read something that is going to prove to me that it's you with me here right now. You know how sometimes we have conversations in our own minds where we both ask and answer our own questions? And I wondered for a moment if this wasn't going to be one of those. But the voice that came into my head was not what I expected. That little voice said, what book? Well, my mind raced for a few seconds, and I thought, okay, well, I was christened Jeremy by my mother, and I know that there's a book in the Bible called Jeremiah. I'm going to go with Jeremiah. That little voice then said, what chapter? I had no idea how many chapters are in that book. But I thought, okay, I'm seeing the pastor on the 29th. I'm going to go with chapter 29. It persisted. What verse? Well, this was now getting insane. But I was seeing the pastor from 11 until 12, so I went with verse 11. And then there was silence. Well, I fumbled my way through the Bible until I found the correct book, chapter, and verse, and I began to read. For I know the plans that I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and future.
then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. I sat in stunned silence for several minutes with tears streaming down my face, but filled with a joy that I just cannot describe. That night I accepted my everlasting Father, Jesus Christ, into my life. Up until that point, I thought I'd done a pretty good job with my career, but when you ask God to sit in the captain's seat of your flight deck of life, you better buckle in, because life takes on a perspective that we can never achieve on our own. A few months later, I was blessed with an invitation to be part of the One More Orbit team, breaking the world speed record for circumnavigating the Earth. And shortly after this mission, God planted a seed in me that I should be heading in a different direction. But this was the middle of the COVID saga, as airlines were laying off thousands of pilots around the world. So it was a huge decision, and it came with a lot of discussion and a lot of prayer with my wife. The very last flight of my career was from Moscow to Zurich. And as we flew across Eastern Europe at 43,000 feet, I was feeling apprehensive about my decision. We asked air traffic control if we could climb up to 49,000 feet, as this was going to be the last time that I would ever fly at that height again. And as we reached flight level 490, I opened the sun shield on my side of the cockpit, and this was the sight that I was presented with. In 35 years, I've seen thousands of contrails, but I've never seen anything like this. My anxiousness and my doubts completely dissipated as I gazed upon God's perfect signature in the sky. I've learned a couple of things on this journey I've had so far. Never take the small, seemingly insignificant things for granted, because our God is a master planner, and His attention to detail is way beyond our comprehension. And never stop praying for the loved ones in your life who need God. As much as they may think that they're able to deny Him, He's closer to them than they can possibly imagine. May I end by saying a special thank you to the individual in your organization who arranged to have that Bible placed in that bedside drawer of that hotel room of that hotel that night. Thank you, and God bless you. Kom ons staan, ons gaan afsluit. Dierbare Jesus is naby, die liefdevolle Jesus. Sy woorde troos vir jou en my, hoor die stem van Jesus. Soetste klank en seer as lied, soetste naam in Gods gebied, soetste naam in ons verdriet, Jesus, dierbare Jesus. Ons sonde het hy aan die kruis gedra, die dierbare Jesus. 'n plek word in die Vaderhuis, 'n kroon berei deur Jesus. Soetste klank en seer as lied, soetste naam in Gods gebied, soetste naam in ons verdriet, Jesus, dierbare Jesus. Sy dood het lewe heel berei, skenk dan geloof aan Jesus. Ons hart sy hand, sy diens gewy, verheerlik met my Jesus. Soetste klank en seer afslied, soetste naam in Gods gebied,
los van skuld en smart, geen naam soos die van Jesus. Sy Gees soek woning in ons hart, vertrou jou dan aan Jesus. Soetste klank in serafslied, soetste naam in Gods gebied, soetste naam in ons verdriet, Jesus diepere Jesus. Ek noem net, as ek nie jou besonderhede het nie, jy het 'n gebedsversoek, of jy verlang 'n besoek van my, of net 'n geestelike gesprek, daar is 'n kaartjie voor jou daar in die bank, met 'n potlood, vul dit net in, en sit vandag se datum daarby, en dan kan ek by jou uitkom. As nou vir 'n koppie tee, of koffie, of sap daar agter in die saal, is baie welkom. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons se Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met die elkeen wees en bly, en in ons werke bewustheid van die wysheid van God. Amen.